Ek wil begin deur vir julle 'n storie te lees. Die storie gaan so. Eendag, lank lank gelede, het die diere besluit om 'n reuse tree te gee om die eise van die nuwe wêreld waarin hulle geleef het, die hoof te bied. Gevolglik het hulle 'n nuwe skool begin. In hierdie skool het die klem geval op aktiwiteite. En daarom het die leerplan bestaan uit hardloop, klim, swem en vlieg. En om het makkeliker te maak om die leerplan aan te bied, moes al die diere al die vakke neem. Wel, die eend was natuurlik uitstekend met swem. Trouwens, hy was selfs beter as die instrukteur. Maar, hy het net deurgekom in vlieg. En wanneer het by hardloop gekom het, het hy dit gladie gemaak. Omdat hy so swak gedoen het in hardloop, moes hy sy swemklasse staak en hy moes elke dag na skool agterbly om hardloop te oefen. En dit het aangehou totdat die vliese tussen sy tone weggesluit was. En hy is gevolg daarvan net gemiddeld geword het wanneer hy swem. Maar gemiddeld was aanvaarbaar in die diereskool. Buitendien het sy goeie vermoë om te swem nie meer die ander ouens sleg laat voel omdat hulle nie so goed kan swem nie. Almal was dus gelukkig met die toedrag van sake. Almal behalwe die eend. Die haas was van die begin af die kampioen wanneer het by hardloop gekom het. Maar hy moes ook die ander vakke neem. En op die ou einde moes ook hy sy hardloopklasse staak om na skool te bly en swem te oefen. Dit was vir hom so erg gewees dat hy 'n senuweeinstorting gehad het en die skool moes verlaat. Die eekoring was 'n uitstekende klimmer en hy kon vinnig hardloop, beide op die grond en teen die boom uit. Dit was net die vliegklasse wat nie vir hom so lekker was nie. Terwyl hy gewoond was om van onder af te begin en vinnig teen die boom op te skarrel, moes hy nou skielik bo begin en probeer afvlieg. En sonder vlerke was dit nou maar half moeilik geweest. Gevolglik moes hy baie tyd insit om dit in te oefen. En as gevolg van al sy inspanning om te leer vlieg, het hy uiteindelik net 'n C vir klim en 'n D vir hardloop gekry. Die skilpad het die meeste vakke wat aangebied is gedryp. Omdat sy dop die oorsaak was van al sy probleme, het hy dit laat afval. Gevolglik het hy 'n bietjie vinniger kon hardloop. Ongelukkig het hy die eerste ongeval in die skool geraak toe die perd per ongeluk op hom getrap het. Die arend was die probleemkind. In die klimklas het hy almal geklop wanneer hulle resies gejaag het om eerste by die top van die boom te kom. Hy het egter geweier om die instrukteur se opdragte te volg. Hy het sommer gevlieg. Gevolglik moes hulle hom oor en oor dissiplineer en uiteindelik uit die skool uitskors. Aan die einde van die jaar is 'n effens abnormale paling as die beste student aangewys. Hy kon goed swem, maar hy was ook gemiddeld in hardloop, in klim en in vlieg. Die bestuur van die skool was teleurgesteld. Daar was nie werklik uitstaande suksesse nie. Maar aan die ander kant, daar was genoeg rede om tevrede te voel. Al die studente het hard gewerk aan hulle swakpunte en het tog almal 'n bietjie vordering getoon. En buitendien, al die diere het geleer om meer nederig te wees. Die punt van die storie. Die punt van die storie, dink ek, moet hy ou verstaan dat uiteindelik was almal net gemiddeld. Geen uitstaande prestasies nie. En die rede daarvoor is omdat hulle gefokus het en gewerk het aan hulle swakpunte. En vir baie jare was dit regtig die manier waarop gepraat is, beide in personeelopleiding en goed wat ons in die kerk gedoen het, oral waar daar gewerk is met mense. Kom ons kyk, wat is jou swakpunte? En die idee daarachter was, as ons jou swakpunte kan regkry, gaan jy beter presteer. En die gevolg was,
dat allemaal gemiddeld was en dat niemand rechtig uitgeblink het. En toen daar so in die laat 70er jare, het daar swaai gekom in die hele sielkundige benadering. Die ouens het begin sê, weet jy, ons het vir jare lang in sielkunde, het ons gekyk na, wat is mense se probleme? Wat is hulle siektes? En ons wou hulle dokter. Ons het gekyk na wat werk nie goed nie. En ons het die goed wat nie goed werk nie, probeer regmaak. En hierdie ouens het heeltemal omgeswaai, die richting noem hulle positieve sielkunde, en hulle het gesê, maar weet jy, dit het tyd geraak, dat ons beginne kyk na, wat werk? Wat is goed? Hoe kan ons ouens wat goed functioneer, help om die beste uit hulle te haal? En uit hierdie hele beweging van positieve sielkunde, het daar 'n klomp ouens gekom, wat beginne sê, weet jy, as jy iemand wil laat presteer, plus tegelijkertijd die lewe laat geniet, dan moet jy nie focus op wat is sy swakpunte nie. Dit help jy, dit is net meer moeite, dit is net zwaarder om daarmee te werk. Ons moet beginne vra, wat is hierdie ouwense sterkpunte? En selfs een baie groot navorsingsmaatskapie soos Gallup, het begin om meetinstrumente te ontwikkel wat hulle noem Strengths Finder. En die hele bedoeling daarvan is, kom ons kyk na jou sterkpunte. Want sien, as ons kyk na jou sterkpunte, gebeur jylle klomp goed. Dis die deel wat in elk geval vir jou meer natuurlijk kom. Dis die deel waarin jy die makkelijkste groei. Dis die deel waarin jy die meeste wins kan behaal, as jy aandag daaraan gee. As jy jou sterkpunte vat, en dit ontwikkel, kan jy uitnemend presteer. En ek wil vanavond sê, ek het nogal 'n idee, dat dis hoe Godse plan werk. As ek kyk na wat die Bybel sê, sê die Bybel, God het gekom en vir elkeen van ons sekere sterkpunte. Ons praat van gawes gegee. En as Jakobus daar oor praat, sê, weet jy, elke gawe, maak die saak wat in ons van praat, of het nou talente is, of het geestesgawes is, of het passies is, elkeen van hierdie gawes of geskenke, kom van bo af. God gee dit vir ons. En Godse bedoeling was nie regtig dat ons dit moet vergeet en ons swakpunte vat en so aan ons swakpunte werk, dat ons sterkpunte later net gemiddeld word. Ons het gawes gekry wat God vir ons gegee het. En as ons beginne uitvind, wat is die sterkpunte in hierdie gawes wat God vir my gegee het, dan kan ek myself reg positioneer vir bediening. Ek kan my op plekke positioneer waar my sterkpunte werk, waar ek makkeliker groei, waar ek meer geniet, waar ek meer effektief kan wees, omdat ek my sterkpunte gebruik. Gevolg sal wees paar dinge, uitnemendheid in jou bediening, tweede ene, God sal geëer word daardeur, want ek doen dit vir hom, en ek doen dit met uitnemendheid, en die derde ding, jy sal self baie meer vrug en vreugde en vervulling beleef. Kom ek geef julle voorbeeld van wat het prakties beteken, as ons daaroor praat in terme van bediening. Veronderstel, jy het hierdie roeping, jy het hierdie drang in jou binneste om 'n seminar aan te bied wat gaan oor hoe om mense in hierdie moeilike finansiële tye te help om hulle finansies reg te bestuur. So iets soos, kry 'n greep op jou geld. En jy het hierdie passie in jou hart, jy wil hierdie ding doen, dis hoe jy verskil wil maak, maar jy is die eintlike ou, dis jou sterkpunt, om voor mense te staan en aan te bied. So nou kan jy dit doen, jy kan sê, alright, ek moet my swakpunte oorkom, en ek moet dit nou maar doen, en ek doen dit gemiddeld, of, jy kan sê, wat is die gawes wat God vir my gegee het? Wat is my sterkpunt? My sterkpunt is om te organiseer. So in plaas daarvan dat ek die ouwens help om te verstaan, gaan ek my sterkpunt gebruik. So ek gaan reël. Ek gaan die reëlings tref vir wanneer, ek gaan die advertensie goed reël, ek gaan reël hoe dit hier lyk, ek gaan reël dat die klanksisteem reg is en alles, en ek gaan iemand kry wie se sterkpunt dit is om te kom aanbied. En wat is die gevolg daarvan? Aan die einde van so 'n seminar,
In plaats daarvan dat jy moeg is, omdat jy iets gedoen het, wat nie jou sterkpunt is nie, staan jy en jy voel, ja, dit is lekker. Want ek het my sterkpunt gebruik en georganiseer, en ek het een ander ou gekry met sy sterkpunt, dat hy die goed vir ons aanbied. Bloot deur te weet, wat is jou gawes, deur te weet, wat is jou sterkpunte, sal jy beter keuses kan maak om in plekke bediening te doen, wat die goed wat God in jou ingebouw het, uitbring, en wat jou dit laat geniet. Daarom sê ek maar net, ek dink is belangrik, dat ons toch moet gaan kyk na wat is hierdie gawes wat God in ons ingebouw het. Ek wil het net vanavond op een bietjie ander manier stel. Ek wil sê, as God het doelwit in die wereld het, en as ons sy strategie is, en as ons langs om moet gaan staan om sy planne vir hierdie wereld te bereik, dan denk ek, is het logisch om te sê, dat God my ook toegerus het vir sukses. Ga nie daar oor, dat, ai, ek het nou hierdie oulike goedkies, en ek het nou hierdie wonderlike gaves, en nou staan ek hier op verhoog, en ek praat oor hoe oulik is en wonderlik is, dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daar oor, dat God my toegerus het met hierdie goed, vir sukses. Sukses in bediening. En die eerste stuk toerusting, die eerste soort gave, wat ons nou gaan kyk, is dit wat ons noem skeppingsgawes. En ek wil so 'n paar goed daaroor sê, voor ons die vraelys gaan hanteer. Die eerste ding wat ek wil sê is, skeppingsgawes gaan eintlik maar oor die talente, of die vermoëns, of soos ons in die verlede gepraat het, die aanleg wat ek gekry het. Ek is aangelê om iets te kan doen. Die enigste verskil is, ons het dit baie keer losgemaak van ons geloofslewe en gedink, hierdie aanleg is een gave wat nie ook van God kom nie, en wat daarom nie ook gebruik moet word in die doelwitte wat God wil bereik. En ek sê wel, hierdie aanleg is een van die goeie gaves wat God vir ons gegee het. En as ek nou dink oor aanleg, dan dink ek oor verskillende jobs, verskillende take, verskillende goed wat gedoen moet word. En daar's letterlik 'n oneindige hoeveelheid daarvan. En wat ek nou wil sê is, dat as jy gaan kyk na al die verskillende goed, wat gedoen kan word, en behoort te word, en moet word, en gedoen word, dan is daar twee duidelike groepe, en ek wil sê, dis 'n glyskaal tussen hulle. Daar's 'n groep, wat ek nie kan doen nie, of waarmee ek sukkel om te doen, of wat nie vir my lekker is nie. En as ander take wat, ja, dis vir my lekker, ek hou daarvan, ek wil het graag doen. As ek kyk op hierdie kant van die glyskaal, na die take wat ek nie van hou nie, kom ek geef julle 'n paar eienskappe. Wanneer ek hierdie goed moet doen, kom ons sê nou byvoorbeeld, dit gaan oor die regmaak van toilette of ander goed by die kerk. As dit daarby kom, is dit vir my, ek moet baie konsentreer. Ek moet hard fokus op dit wat ek wil doen. Ek is stadig met die doen daarvan. Wanneer ek het doen, is ek onseker. Ek hoop julle kan hoor, dis nie in lyn met my skepingsgawes nie. Ek is nie net onseker nie, ek geniet dit nie regtig. Eintlik frustreer het my. En omdat het my frustreer, probeer ek dit vir my. Bedoelende, ek stel het uit, en ek stel het uit, en ek stel het uit, so lank as moontlik, tot ek in die moeilikheid kom. En wanneer ek het doen, dan verloor ek sommer gou moed. Want dis nie ek nie, dis nie in lyn met my aanleg of my skepingsgawes nie. As ek daarmee besig is, dan voel het so lank, dis asof die tyd nie wil verbygaan nie. En as jy dink aan take, wat jou so laat voel, maar jy weet, die kans is goed, dit rym nie met jou skepingsgawes nie. Aan die ander kant van hierdie glyskaal, is daar natuurlik nou die goed wat ek lekker kan doen, maklik doen. Ek wil sê, dit kom byna vanself. Ek is lus daarvoor, ek is gemotiveer daarvoor, ek werk vinnig,
Ek het selfvertroue. Dis ek weet net wat om te doen. Ek hoef nie nog te dink daaroor en te soek nie. Dit kom sommer so lekker natuurlik. Ek geniet dit. Hierdie soort take is altyd vir my uitdaging. Ek wil dit hê. Ek wil dit doen. Ek stel dit uit. Die eerste ding wat ek doen is hierdie soort take. Wanneer ek dit doen, is dit vir my maklik om aan te gaan tot ek klaar is. Trouwens, as ek dit doen, dan vlieg die tyd. Dis nie, ek sukkel nie, dis lekker, gaan aan. En die tyd vlieg. So alle take, of het nou take is in 'n bediening soos Artex, in 'n gemeente, die take daar buiten nou so werk, Lee iewers op hierdie glyskaal, wat jy of swaarder kry daarmee en al hierdie goedwaardes van jou, of wat lekkerder is, makkelijk en al hierdie ander goedwaardes. En iewers op hierdie glyskaal lee jy wat enige taak betref wat jy moet doen. En die rede daarvoor is jou aanleg, jou skepingsgawes. Die vermoëns wat tydens die bouproses, toe God jou aan mekaar geweef het, soos wat die psalmes sê, wat God in jou ingebou het. Daai goed maak net, dat sekere take, sommer net lekker spontaan kom, en ander is baie moeilik. Die vraelys, wat ons nou nog gaan kyk, gaan van jou vra om so bietjie terug te staan uit jou lewe uit, en na jou lewe te kyk, en te kyk, waar lê my skepingsgawes? En is die interessante ding, dat vir party ouens is dit nogal moeilik, Ons kan nie dit doen nie, en as 'n paar redes. Die eerste een is, jy het nog nooit regtig so probeer dink. Wel, miskien het jy net nog nooit gaan kyk te jou sterkpunte nie, omdat jy al ewig kyk na jou swakpunte. Maar jy het net nog nooit gedoen nie. Tweede rede is, dis so deel van jou lewe, dis so geïntegreer in jou lewe, dat jy dit nie meer raak sien as gawes nie. Dis sommer net wat jy doen. Of 'n derde rede hoekom jy sukkel, is dat jy dink, almal voel so daaroor. Ek onthou baie goed, ek en Rihanna het 'n paar gesprekke daaroor gehad, as dit nou kom by lering en so aan, dan voel dit vir my maar, dis so obvious. Almal moet hierdie goed weet. Ek voel asof ek dom goed vir ouens gee, want almal moet mos so maklik kan insien hoe pas die goed in mekaar. En sy moes my paar keer vermaan en sê, luister hier, as dit jou gave is om analities te dink en dan nie goed wie aan mekaar te sit, so dat het verstaanbaar is, dis nie almal se nie. Dis nie alle ouens se nie. So dis nie, dit is nie vir alle mense so nie. Ons sien baie keer ons eie gaves, ons sterkpunt in die raakie, omdat ons dink, maar alle mense is so, almal kan dit so doen soos ek. Daar is 'n vierde rede hoekom ons sukkel, om te kyk en te sien, wat is hierdie skepingsgawe? En dis 'n swak selfbeeld. Swak selfbeeld het 'n manier om het vir my moeilik te maak, om te sien en te erken, hierdie is die gawes wat God vir my gegee het, sodat ek daarmee met uitnemendheid 'n verskil kan gaan maak in bediening. Want ek dink te min vir myself. Ek kan nie glo ek het hierdie gawes nie. Ek wil amper dit glo nie. En omdat 'n mens baie keer sukkel om daarna te kyk, daarom wil ek sê, as jy die vraelys deurgaan, en jy kry 'n vermoë wat daar genoem word, en dit voel vir jou, nee, dis ek, dink net 'n tweede keer. Kyk net weer 'n keer. Sta net 'n bietjie terug, en kyk mooi, want baie keer, is hierdie redes wat ek genoem het maak, dat jy sommer half outomaties sê, nee, dis ek. En ek wil jy sê, jy moet so klein bietjie meer sorgvuldig kyk, voordat jy invul. Alright, as jy by die vraelys kom, ons gaan hom doen in twee stappe. Die eerste stap is dat jy gaan lees, wat is daai gawe of vermoë? En as jy dit gelees het, gee vir jouself vra, waar het ek hierdie gawe of vermoë in my lewe gebruik. En jy gaan dit daar so oop spasiekie, gaan jy so vinnig inskryf, net kortliks, net woordjies. Maar jy gaan 'n tweede ding ook doen. Jy gaan vir jouself ook vra, waar in my lewe het ek 'n egte behoefte gehad om hierdie goed te gebruik?
Kijk, baie keer is het so dat ou net wens. Ek wens, ek kan skilder. Maar ek wens nie regtig dit nie. Ek het nie behoefte om te skilder. Maar dat is ook een ander ding. Ek wens, ek het tyd gehad om een kinderboek te skryf. En ek weet, dis wat ek graag nog wil doen. Ek kan nie die tyd hê. So kyk na twee goed. Waar het ek dit gebruik? En waar het ek gewens of gedroom dat ek het gebruik? Maar nie op een wensdenkery manier. Op een manier van, ek wil sê, iets wat amper herhalend in my gedagtes kom het. Ek wil dit nog graag doen. Ek wil, julle hoor wat sê ek. So jy dink oor waar jy dit gebruik het, plus waar jy gewens het om het te gebruik. En dan skryf jy dit neer. In die volgende twee blokkies gaan jy twee goed invul. Jy gaan, as jy nou bietjie gekyk het, want eintlik is die eerste plekkie waar jy skryf net bedoel om bietjie na jou lewe te kyk. Dan in die volgende twee vra vir jou, toe jy dit gedoen het, hoeveel het jy dit geniet? Hoeveel was het vir jou lekker? Op een skaal van 0, toe dit niks lekker was, en ek wil as ek oor administratie praat, en oor al hierdie briefies en goedjies wat ek moet organiseer in my studeerkamer, sal julle verstaan, ek hou niks daarvan, so glad die ek. So op een skaal van 0 tot 10 lê hy op 0. Maar as jy nou praat van met idees werk en goed krap en uit mekaar halen, weer in mekaar sit, die kere wat ek dit gedoen het, is lekker, dit gee my sommer nuwe energie. So dit sal ek nou weer hier by 'n 10 sit. So hoeveel het jy dit geniet toe jy dit gedoen het? Of hoeveel dink jy sou jy dit geniet as jy dit nou gaan doen het? Daai story van die boek skryf, kinderboek, daai ene. Die derde kolom vra vir jou, hoe maklik was dit? Hoe maklik? So aan die linkerkant by 0 lê, dit was moeilik. Dit het my gestres, dit het my gefrustreer. Dit het my laat voel, kan dit nie net voorby kom nie, wil dit hê nie. Terwyl 10 lê by, nee, dit was glad nie so nie. Dit was sommer lekker maklik, dit het sommer vanself gekom. Ek het sommer net kon doen, dit gebeur amper net. So 0 is wanneer jy baie sukkel daarmee en dit jou stres, en 10 is wanneer jy dit sommer net doen, sommer so vanself. Dan skryf jy daai twee getalle in elkeen van die kolomme. Kom ek gee gou vir julle 'n voorbeeld. Die eerste stelling klink so. Die vermoë om jou verbeelding te gebruik om nuwe idees, streep, planne, streep, tegniese dinge, streep, wetenskaplike goed uit te dink. Lees hom weer. Die vermoë om jou verbeelding te gebruik om nuwe idees, planne, tegniese dinge, wetenskaplike goed uit te dink. Nou, ek is nie die tegniese en die wetenskaplike ou nie. Maar om oor goed te dink en uit te werk, waar pas het in? As ek nou 'n mind map teken, waar pas het in? Hoe werk het? Ek bedoel, dis vir my lekker om met nuwe idees te werk. Soos as ek nou daarom gekyk het en sou gesê het, "Alright, waar het ek het gebruik? Ek gebruik het in my preke. Ek gebruik wanneer ek seminare beplan." Ek gebruik wanneer ek opleeswerk doen oor 'n nuwe onderwerp, soos oor internetbemarking wat ek nou doen. En elke keer, dis plekke waar ek het gebruik het. Alright? En ek wil eintlik ook graag nog my kinderboek skryf. En as ek daaraan dink, dan dink ek aan hoe ek die ding struktureer en bou, dat hy 'n sekere ding laat gebeur. So, as het nou kom by hierdie gawe of vermoë, wat ek het, dan sou ek sê, alright, dis waar ek het prakties gedoen het. Die tweede een is, hoeveel het ek het geniet? Baie. Ek stres baie keer, verstaan julle, is ek nou, vir alles ek een tekendatum het, een deadline, en het kom nader aan, dan stres het my, want ek het nie genoeg tyd, ek wil nog meer daarover gedink het. Maar as ek terugkyk na elkeen van die prosesse, ek het regtig geniet, dit is my lekker. As ek terugkyk na wat ek gedoen het en bereik het, voel ek goed daaroor. So ek sou vir geniet 'n punt van 9 gee. Hoe maklik was dit vir my? Wel, ek is baie keer 'n bietjie 'n pyn wanneer dit kom by hoe dit gedoen moet word. Ek is bietjie te erg. So ek druk myself in 'n blik. Maar as ek mooi loop kyk, dan besef ek maar eintlik kom dit gemaklik. Dis as dit eers aan die gang kom. Ek sit nou gister weer met 'n ding.
en toe dit in die gang kom, skielik is asof al lewe in hierdie ding kom, en hy begin loop en hy ontwikkel, en toe ek weer sien, toe is twee bladsye verder. En dit was net een mindmap, so twee bladsye is klomp goed. So, ek sou sê, makkelijk so 8. So, dit is vir my makkelijk, het leen nie in hierdie kant, 8. Ek dink eers oor, waar pas het in my lewe, waar sien ek het, waar het ek hierdie vermoë gebruik, dan vraag ek vir myself reg, hoeveel het ek dit geniet, van 0 tot 10, dan vraag ek hoe makkelijk was het, of hoe moeilik was het vir my, moeilik is 0, 10 is baie makkelijk. En so werk jy, deur al 48 die stellings wat op hierdie vraaglys is oor vermoëns, talente, skepingsgawes. En jy sit lekker rustig en jy vul het in. Nou, ek wil net 'n voorstel maak. Miskien moet julle so 'n bietjie uit mekaar uitskei waar jy lekker rustig op jou eie kan wees, sodat julle mekaar nie steur nie. Waar jy, ek wil amper sê so 'n klein privaat ruimtetjie om jou het waar jy net kan kyk en besig wees met jou eie lewe en lekker rustig deur dit werk en dit invul. Jy hoef nie te jaag nie. Sit lekker rustig en werk dit deur. Ek wil ook sê, bety van julle gaan vinniger werk en bety stadiger. As jy nou ouens van die ouens is wat stadiger werk, moenie angstig raak as die ander begin klaarmaak. Right, wanneer dit kom by die merk van hierdie vraaglys, gaan dit nou daaroor dat jy by elke stelling het jy 2 punte. En om die besondere groep gawes te kry, al wat jy dan doen is, jy tel nou byvoorbeeld soos daar staan, by vraag nommer 2 of stelling nommer 2, 8, 14, 20, 26, 32, 38, 44, daai klomp moet by mekaar getel word. Maar jy tel al 2 tellings, hoe makkelijk of moeilik het was, en hoeveel jy dit geniet het of nie geniet het, daar is 2 tellings. So by die tweede stelling, sal ek 'n telling hê van, dit was my 5, makkelijk of moeilik, en 'n 7, geniet of nie geniet nie, dan tel ek 5 en 7 by mekaar. So die nommers wat daar staan, gebruik jy dan letterlik al die tellings weer gegeet, elke keer al 2 sinne. En dan kry jy 'n totale telling vir O, 'n totale telling vir K, vir S, I, M en P. En dan het ek vir julle op die tafel so grafiek gesit, wat julle dan kan vat, en dan plot jy jou punte op die grafiek, op elke een onder O, K, S, I, M, P, en dan trek jy jou grafiek.